people have to invade, it's coming. The way we see it, it's coming. It's just a fence separates them from owning or from using that grass. And the way they are looking at white people these days, the whites themselves are saying, the eyes are saying, time is up. Time is up. Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars, baie welkom by hierdie uitsending. U het nou so vinnige uittreksel weer gesien van aktiwiteit, as ek dit so kan stel, en die klimaat in Suidwes-Afrika, Namibië. U sal onthou ek het 'n video 'n tyd gelede gemaak, kykers en luisteraars, van oorlog dreig in Suid-Afrika en ook in Suider-Afrika. U kan gerus weer daardie video gaan kyk, want toe het ons inligting gekry, want informasie is verwerkte inligting. En nou raak dit duidelik, al hoe meer kan 'n mens sien hoe dit net al hoe meer sin maak. En daarin het ons gesê dat ons het inligting gekry dat daar aktiwiteit is in Suidwes-Afrika, Namibië, Zimbabwe, Mosambiek en ook selfs Botswana. En ons het na daardie video ook melding gemaak van aktiwiteit in Zimbabwe. U sal onthou daardie onrus wat so vinnig opgevlam het, baie effektief, wat dadelik vir jou dui op 'n beplande opvlamming van onrus. Dis nie net 'n spontane iemand wat ongelukkig was en het dit voortgesprei nie. Jy kon duidelik sien dat dit is georganiseerd, goed georganiseerd. Maar ja, daarvoor moet u die video's almal kyk, want anders gaan u van hierdie dinge mis. Maar in kort net, in die vorige video's is vermeld en melding van gemaak van die aktiwiteite. En nou het u 'n video gesien van aktiwiteit in Suidwes-Afrika. Daar's 'n, ek wil nie sê 'n snaakse nie, maar 'n gesig van oom Siener wat my nog altyd baie laat dink het, en wat mense net besef, daar gaan een of ander vlugsituasie, het hy baie duidelik gesien, vanuit Suidwes, Namibië, plaasvind. Soveel so, dat mense doodgetrap word op die brug by Appington. So baie interessant, ek het hierdie waarskuwing al aan mense in die verlede gerig, dat dit in gedagte gehou moet word. So in hierdie video kan ons net sien, dat daar's definitief is daar aktiwiteit nommer 1 en nommer 2, definitief dan 'n haat wat gedryf word, 'n erge polarisasie wat ons dan ook in Namibië sien. So sien ons dit uitspring gereeld. Daar was 'n situasie in Botswana ook, so 'n paar weke gelede, seker so 4, 5, 6 weke gelede, wat ek nog nie vermeld het nie, maar in Botswana, ons sien hierdie aktiwiteite en hierdie polarisasie en hierdie rasse wrywing wat aangestook, aangevuur, en soos die persoon op die video sê, dat die blanke sê, hulle kan die haat in die swarte se oë sien. So sien u net Suider-Afrika, Namibië, ons het nou in Kongo gesien wat meer Sentraal-Afrika is, ons het gesien in Zimbabwe, ons weet in Mosambiek. So duidelik kan ons sien, dat dit gaan nie net 'n Suid-Afrika onstabiliteit wees in die toekoms nie, maar 'n Suider-Afrika. En daar's baie, noem dit maar vonke in die kruitvat, wat dit kan afskop en momentum gee in Suider-Afrika. En dan wil ek net vinnig 'n terugblik op die vorige video. Ek wil dit net duidelik stel dat mense verstaan, die opskrif van die video was ook nie iets wat ek sê of Suidlanders sê nie. Ek wil dit maar net in die reine stel. Ons ontleed. Ons sien hoe dat volgens berigte Jack Miller hierdie uitlating by een of ander vergadering gemaak het. Wat interessant is net dat, waar sou linkse sulke uitlatings, sulke radikale, noem het rassistiese uitlatings gemaak het in die verlede, wat vir jou dui op aktiwiteite. Ons sien dan ook dat daar 'n protesoptog was by Cape Union Maart by die waterfront van Kaapstad deur 'n groepie Jode wat daar protes gelewer het. Dis maar net om vir u aktiwiteite te wys. Hoekom sê ek aktiwiteite? Ek wil dit nou probeer om dit eenvoudig by mekaar te bring, en dit is dat wanneer daar aktiwiteite plaasvind, moet ons altyd weet en verstaan dat daar organisering daar agter is. En ons weet mos dat die Jode en Amerika het 'n baie noue bondgenootskap, en ek sê altyd vir u, dit gaan nie oor kant kies en simpatie of die of daai nie, dit gaan suiwer altyd oor 'n ontleding. En wat kan u verwag uit hierdie ontleding uit? Dis 'n brandwag se werk, is om te kyk, dis wat besig is om te gebeur, of u daarvan hou
ons opinies wil gee oor wat gebeur, dis een ding. Maar vir my is dit belangrik om te kyk, wat gaan uit dit uit voortspruit? En dit sluit baie mooi maar net weer aan, gaan kyk maar die vorige video wat ek geplaas het, oor die uitlating van Khoisas en breinmense wat die Kaap moet verlaat. Dis nie 'n Suidlander uitlating nie, dis nie ons siening nie, dis nie wat ons sê nie, dis nie wat ons sê moet gebeur nie, dis wat links is nou begin kwytraak, wat totaal iets niets is, wat vir jou sê, hier word in 'n rigting beweeg. En ek lees die kommentaar en ek sien as mense wat sê, dit of dat sal nie gebeur nie. Ons moet versigtig wees, ons gaan 'n baie ander tyd in. En ons kan dit sien in Gaza, ons kan dit sien in die stryd, of die geveg, of noem dit wat u wil, daarbo in die Midde-Ooste, in terme van Hamas, Gaza, Israel, is dit baie duidelik dat daar is besig om 'n verskuiwing van 'n volk, 'n etniese verskuiwing, daar toegepas te word. Ek meen, dis 'n ontleding, dis so maklik soos, dis wat jy sien, dis wat gedoen word. So, moenie te geskok wees, wanneer gewapende konflikte uitbreek, dat die reëls, internasionale reg, argumentsondhawe verontagsaam word, weggegooi word, hoe dit ook al sy, ons sien dit nou voor ons oë, elders in die wêreld gebeur. So wat gaan hier gebeur? En ek het al vir u gesê, dat die Weste Amerika, dan met sy bondgenoot Israel, dan ook die westelike deel van die land, sal as 'n wegspringpunt gebruik. En daarom kan jy hierdie optogte, hierdie uitlatings, kan jy nou begin sien, in veral die westelike deel van die land. No, but what I'm just asking is, if we already have a foot in government, if you guys already have a foot in government, Yeah. why is it not expanding? Why aren't we seeing that whole board full of government departments? So it could be that they use other technology. Could be that they use other vendors. Being in a war or constantly in wars because your neighbors doesn't like you, do you work for your government as well in their cyber division? And is it part of your government sphere, or is it as a non-profit towards your government to give back? Great question. Just in case you didn't hear, they're asking what's the relationship between Checkpoint and the Israeli government, essentially. So Checkpoint works with governments all over the world. And of course we work with the Israeli government as well. We share a lot of data with the Israeli government. In turn, we get a lot of data as well from them, because that enriches our pool of data, the things that we want to look at. En ek sien baie mense verstaan nie die mooi proxy magte nie. Kom ek maak dit eenvoudig. Kom ons sê, u is 'n leerling by die skool, ons almal was op skool, kinders wat nog op skool is, jy's 'n kind daar by die skool, jy's persoon X, en daar's 'n persoon Y, maar X en Y is in vyandskap met mekaar, hulle hou nie van mekaar nie. Maar nou gaan X en hy maak 'n paar maatjies op die skoolgronde, en persoon Y, hulle is nou vyande met mekaar, hulle hou nie van mekaar nie, en persoon Y maak 'n klomp maatjies, en hierdie persoon X raak amper self nie regtig betrokke nie, hy gee 'n bietjie advies, en hy pas bestuur toe, maar hy hits hierdie maatjies wat hy gemaak het, hit sy aan teen die maatjies van persoon Y, en dan begin daar nou hierdie geveg raak, amper soos 'n bende geveg op die skoolgronde, of elders. Nou daai maatjies is proksies, en ons weet die stryd in Suid-Afrika gaan nou oor wie gaan Suid-Afrika beheer in die nabye, nie meer die ver toekoms nie, nie meer regtig medium termyn nie, meer kort termyn. Want ek het al vir julle gesê, president Trump is nie iemand wat stadig is nie. Ons het dit in sy hele termyn tot nou toe, wat oor enkele maande duur, het ons gesien die vinnige benadering, noem dit amper 'n aggressiewe benadering. So ons kan dit mos nou verwag hier ook. En ons het nou gesien wat het gebeur in Amerika met AfriForum en Solidariteit, en dit wat daaruit voortgespruit het, en die besprekings op YouTube kanale en op Tucker Carlson en op Piers Morgan van Engeland. Ons sien hierdie hoe dit gedryf word op die verhoog. So dit is nou besig om die maatjies te maak. En ons sien die aktiwiteite in die Kaap veral, sien ons hoe dat hierdie rolspelers, die Weste, VSA, Israel, dan nou meer aktief na vore tree.
as dit ware, in die Weskaap. En dan sê ek vir julle, daar's 'n snaakse gesig van hom siener, wat ek nog nooit regtig kon verstaan nie, of noem dit maar die potensiaal daarvan, kon verstaan nie. Hy het by geleentheid gesê, hy sien 'n kloof loop vol bloed in die Kaap. Nou 'n kloof wat vol bloed loop is geweldige geweld, konflik tussen partye. So nou begin ek sien dat hier's 'n stryd oor Suid-Afrika, die FSA met sy bondgenote maak maatjies met sekere faksies, sekere groeperinge in Suid-Afrika. Dis nou die maatjies op die skoolgronde wat persoon X bymekaar maak en dan persoon Y by name China veral met sy proksiemagte, sy maatjies wat mos nou meer die massas is. En die massas het ek in hoeveel? Ek het dit die eerste keer vermeld, ek praat nou onder korreksie, maar ek dink 8 jaar gelede in Natal het ek die projeksie gemaak dat die maatjies, die proksiemagte van China en die Oosblok is meer oos in die land geleë. Meer sentraal, hier van Gauteng af, van Klerksdorp af, noordwes, min of meer, rolweg, ooswaarts in die land, is hulle maatjies, hulle proksies, wat hulle sal gebruik in hierdie geveg en stryd om Suid-Afrika. En in die oostelike deel van die land, sit jy met die FSA, sy bondgenote soos Israel, wat in die westelike deel van die land is. En nou begin ons optoggies sien in Kaapstad, uitsprake sien in Kaapstad, ons sien aktiwiteit in Suidwes-Afrika, in Namibië, so hier's geweldig aktiwiteite, oral in Suider-Afrika, as ook in Suid-Afrika, in die oostelike en westelike dele veral. So ek probeer dit verskriklik vereenvoudig, dan bring ek maar net vinnige gesig van hom siener in, wat nou 'n moontlikheid raak. Want ek het vir in die vorige video gesê, gaan die Khoza somme net, ek wil nie oor die breinmense, ek wil nie opinie oor hierdie dinge gee nie. Persoonlik dink ek nie, die breinmense sal die Weskaap ooit, ek meen hulle kom van daar af. Sien het 'n mooi gesig gehad oor nogal dit, maar ek sal dit maar vir 'n later geleentheid spaar. Maar ja, hy het nogal dit baie mooi beskryf van die verskillende groeperinge suid van die Groot Rivier. Dis nou suid van die Oranje, is dan mos nou die Kaap-provinsie. En hy het nogal 'n mooi gesig gehad oor hierdie verskillende groeperinge in die Weskaap. En hy het nogal duidelikheid daaroor gegee, wat die prentjie baie duidelik maak. Maar dan het hy die gesig gehad van bloed wat 'n kloof vol loop in die Kaap. So daar gaan erge geweld vorentoe uitbreek, ook in die Kaap. Nou raak dit vir my 'n moontlikheid. Want wat sê die fisiese vir ons? Die fisiese sien ons, dat die Weste gaan die Kaap gebruik om vanaf weg te spring, of hulle gaan dit doen met sesering. Ek dink dit gaan vinniger gebeur as dit, ek dink dit gaan militêr gebeur, ek dink daar gaan magte gestuur ontplooi word, en dan die gebruik van proksies, maatjies. Hoe gaan jy daai maatjies versterk? Deur onstabiliteit in die sentraal binneland te skep, sodat jou proksie mag, die Weste se proksiemag, by name Mary Blanke in Suid-Afrika, gaan gedwing word deur geweld in die binneland, in Noord-Transvaal, in Oos-Transvaal. Sien het gesê, die boere vlug so vinnig in Noord-Transvaal dat die stof agter hulle waans uitslaan. En die pad wes lê oop. Pad wes, Kaapse kant toe, dis wes. Gaan kyk op die kaart. En dan, dit gaan dan die vermoë. So sien u wat se groot effek en konflik stuur hierdie hele toestand op af. Dit gaan nie 'n geïsoleerde, dit gaan nou geïsoleerd plaasvind. En klein, dis die begin daarvan. Dit gaan later eskaleer tot 'n nasionale en ook 'n internasionale Suider-Afrika onstabiliteit en konflik wat gaan uitspeel. U gaan dit sien. Alhoekom ek vir u hierdie kort videoetjies uitknipsels gee, is om as bewyse vir u te sê, kyk hoe die inligting begin, daai bietjie wat ons sien op 'n videoetjie. Dis net die spreekwoordelike pot wat oorkook. Jy weet as jy by 'n pot sop kom en hy begin kwaai kook, dan spat hy mos so, dan val daar so warm druppeltjie op jou. Nou hierdie video's wat ek vir u wys, is hy druppeltjies. Dan weet jy daar's 'n pot, en ek wil dit net vinnig vir u noem, dat die massas en die revolusionêre in Suid-Afrika is op 'n baie ver gereedheidsfase. Ek gaan nie detail gee nie, ek gaan net vir u sê, hulle is op 'n baie ver gevorderde gereedheidsfase vir die konflik en die revolusie
wat kom. En ons weet nou dat die westelike dele van die land sal deur Amerika en sy proxy-magte en sy bondgenote gebruik word, Brittanje en Israel sal dit gebruik word, georganiseer word, so die wapentuig sal van die weste kant af begin inbeweeg en vir proxy-magte beskikbaar gestel word en paar Amerikaanse troepe en Britse troepe moontlik ook en moet Lesotho nie uit die oog verloor as ons van Brittanje praat nie. Ek gaan nie op detail ingaan daar nie, ek noem dit maar net so vinnig vir u, want daar is sekere wetsregte wat Brittanje nog het oor Lesotho in terme van beskerming, wat 'n oop deur verskaf in hierdie geval. So sien u hoe al hierdie punte bymekaar kom en in die oostelike dele van die land gaan jy sit met China en sy proxy-magte en die massas wat baie is en wat maar net 'n wapen in die hand gestop moet word en dan sit jy met 'n geweldige oorlog. So kykers en luisteraars, versprei hierdie video vir een eenvoudige rede dat u medevolksgenoot, die persone wat nie 'n party tot die konflik wil wees nie, want daar's baie profesie wat ek nou hieroor kan sê, want hy sal sy pad loop en 'n mens moet hom nie ryp druk nie. Daar is mense wat die profesie wil ryp druk. Dit is ongelukkig so, ons het dit nou al gesien met Lichtenburg. Ons sien dit voorspel dat op 'n stadium, nou dis nog op 'n baie ver stadium, nie ver in terme van tyd noodwendig nie, maar in terme van gebeure, is dit nog in die verder toekoms. Wanneer daar blykbaar, ek sê nou blykbaar, 'n gesig van so 'n misiener sê buite Lichtenburg eers op 'n koppie, waar ook al dit sal wees, die Vader sal oor dit besluit, oor dit en oor die tyd. As ek nou al vir u sê hoeveel keer ek al genooi was vir 'n vergadering buite Lichtenburg, wat ek nog altyd geweier het, want Oom Siener sê, dit sal spontaan wees. Daar gaan nie leiers of mense wees wat dit gaan mense oproep nie, dit gaan van self gebeur. En op sy tyd, op God se tyd, dan sal dit die regte vergadering wees. En dan sal daar gebeur soos die wil van die Vader dit bepaal het, en nie 'n mens nie. As ek nou al vir u sê hoeveel keer ek nou al genooi was vir 'n vergadering buite Lichtenburg, waar ek sien en besef, hierdie mense wil daai profesie ryp druk. Hulle wil hom vat die profesie en sê, kom ons maak hom volgende Saterdag. Of kom ons maak hom volgende Vrydag, of wat ook al. Nee, kykers en luisteraars, dis die Vader se tyd, en op sy tyd sal dit gebeur, met elkeen soos hy gekies het. Geen mens gaan 'n invloed daar hê nie. Geen mens gaan een of ander profesie op homself toepas en sê, omdat ek die profesie nou doen, nou is dit my Nee, kykers en luisteraars, die Vader besluit oor dit. Maar vir nou, stuur hierdie video uit, like en subscribe, sluit aan en raak deel, sodat dit nog van die onskuldige, oningeligte volksgenote bereik, vrouens en kinders en bejaardes, sodat hulle kan deel raak van Suidlanders in ons onderskeie provinsies, deel raak, aktief raak, dat wanneer hierdie geweld dan so eskaleer, dat ons by die punt gekom het dat dit 'n nasionale toestand is. Suidlanders, ek het 'n kode swart afgekondig, wat beteken die hele Suidlander noodplan, nasionaal, tree in werking in sy afgeronde fases en wat daarmee saamgaan. En wanneer dit gebeur, en die Noord-Transvaalse boere vlug so vinnig dat die stof agter hulle waans uitslaan, en die Oos-Kaap sê hom siener ook by geleentheid, sê hy dan, dit en dit en dit gebeur, is bietjie die mekaar, ek is baie eenvoudig as ek by profesie kom, ek speel baie veilig, dis hoekom het ek nog nooit met respek 'n fout gemaak nie, omdat ek so veilig speel. Maar wat hy dan sê is, dan het die blankes reeds gevlug uit die Oos-Kaap. So dis al wat ek van hy gesig vat. Ek gaan hom nie toepas op 'n tyd nie, ek gaan nie besluit wanneer dit is, glad en hoe en waar nie, ek vat net, die blankes het reeds gevlug. Nou as hy daar gevlug het, dan moet ons mos seker ergens heen gaan met daai blankes, en dis die Suidlander noodplan, wat dan sy gebiede het, sy sektore het, sy gebiedsleiers het, koördineerders, sy leiers dwarsdeur, sy departemente, departementshoofde, van in elke provinsie, in elke sektor, sodat ons daai mense kan akkommodeer, en ons dan, as 'n burgerlike verdedigingsinstansie, alle reg het, om ons in daai veilige gebied, dan, as 'n nie party tot die konflik, mag ons beskerm, met alle middele tot ons beskikking. Wat ons gaan doen, hoe ons geskiedenis nog altyd geskryf is, nog altyd uit 'n verdedigende posisie. Bloedrivier was 'n verdedigende posisie. Amajuba was 'n verdedigende posisie. Brit het ons hier kom aanval. Suidwes-Afrika Angola oorlog, waar my broer gesneuwel het in 3-2 bataljon, was 'n verdediging. Ons het
Suidwes-Afrika daai tyd, het ons beskerm, verdedigend. En uit verdediging het ons 'n baie pragtige geskiedenis en baie gekry by tye uit die Vader se hand deur genade. Subscribe, like, raak deel, raak betrokke by jou provinsies. Wanneer hierdie ding, ek gaan dit herhaal, die mense uit die noorde vlug, uit die Ooskaap vlug, die gryshoenders uit die Gauteng gebied stede uitvlug, sê hom sien hulle hardloop met die swart hoender kort op hulle hake. Johanna Brandt se gesig sluit baie mooi daarbey aan. Blankes vlug uit die stede en word agterna gesit deur swartes. Sy het hom reguit so gesê en nog wreder gaan die gesig verder aan. Baie wreed wat ek nie nou gaan noem nie. Hoe dit ook al sê, wanneer dit, waar is u? Is u deel van iets? Is u deel van 'n stelsel? Is u deel van 'n kommunikasiestelsel? Gaan u heen na 'n plek toe wat ons dan alle reg internasionaal Genève konvensie het om dit te beskerm? Raak deel, sluit aan. En miskien maak ek volgende bietjie video oor die derde wêreldoorlog wat baie spoedig nou eskaleer. Maar jy met 'n mooi week hê verder tot ons weer praat. Totsiens.